En ek wil net baie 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 dankie vir die oop sê dat vir ons die kos koop, ons is al die heel dag hier toe gesluit om ons te plan. Niks gekry om te eet. Waar het julle water gekry? Nee. Ja, die moment van ons na klomp ure het ons water gekry. Okay. En ons moes gaan haal het. Ons het water gaan haal. Maar baie baie dankie my oom. Dis reg, as jy fout nie. Nou kan ons nie eet. Ek wil julle ook net ek wil julle ook afneem. Dis reg. Baie dankie. Want ek gaan 'n moerse ys insit. Ja, nee, ek wil ook nog van.